Alan, welkom by die mosaïek oordenkings. Dis vandag as Woensdag en daarmee dan ook die begin van die lenteseisoen, wat 'n baie belangrike tydperk is in die kerkkalender. Lent is die 40 dae voor Heilige Week en Paasnaweek. En reg deur die eeue word volgelinge van Jesus genooi om in hierdie tydperk hulle self te identifiseer met die leiding van Christus. Dis 'n tyd waarop ons opnuut kan fokus op God en na die genade wat hy aan ons toe uitreik en onself oopstel om meer daaruit te leef. Nou die lentetydperk kom so vroeg as 325 jaar na Christus en so kom dit deur die eeue as 'n geskenk en as 'n uitnodiging vir ons. Een van die gebruike terens lent is om iets te identifiseer waarop jy nogal verknog is. Iets waaruit jy sou troos vind na 'n moeilike dag en om dit dan prys te gee tydens die lenteseisoen en daarvan te vas. Maar dan is die uitnodiging aan die ander kant om ook iets op te neem in die plek daarvan wat jou kan help om na God toe te draai. Nou, omdat dit 'n tydperk is van vas, is lent vir party mense nogal iets negatief Ons is so gewoond daaraan dat soveel van die lewe word ons daaraan herinner dat dit gaan om soveel as moontlik plesier te ervaar en ongemak uit ons lewe uit te kry. En daarom is lent iets wat ons nooi na 'n ander manier van lewe toe. Dis 'n herinnering dat ten diepste is die lewe vir ons God en is hy die bron van ons lewe. Vandag op as Woensdag is daar dan dwars deur die wêreld by kerke geleentheid en 'n diens tyds van afsondering vir hierdie seisoen. En op as Woensdag sal ons die tekens van die as in die vorm van 'n kruis op ons voorkop kry. Hierdie as word gemaak vanuit die palmtakke wat die vorige jaar op Palm Sondag geswaai is of wat gebruik is in verskillende dienste en dan vir 'n jaar gestoor word, gehou word vir vandag. Dit word dan verbrand fyn gemaal en met olie gemeng. Hierdie simbool herinner ons aan ons verganklikheid. Dit herinner ons aan die skrifgedeelte wat sê van stof is jy gemaak en na stof sal jy terugkeer. Nou die gedagte dat ons verganklik is en dat ons lewe tot 'n einde gaan kom is iets wat ons nie dikwels aan dink nie. Inteendeel ons is baie keer ongemaklik daaroor. Soveel van die boodskappe wat na ons toe kom is dat ons moet lewe vir die hier en die nou. Dink maar net aan die liedjie Forever Young. Ons vier die jeug en ons sal vir ewig leef. Maar tog dwars deur die eeue is die boodskap rondom ons verganklikheid sentraal tot die Christelike geloof. Hoor byvoorbeeld wat sê Filippense 1:21. Want vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins. Nou wanneer jy hierdie boodskap aanvanklik hoor, kan dit klink asof hy twee verskillende goed sê. Aan die een kant sê hy dat om te lewe is vir hom goed, wat tog 'n positiewe boodskap is. Maar dan praat hy van die sterwe wat 'n wins is, wins wat ook positief is. Die skrywer hier nooi ons om op 'n ander manier te dink aan ons verganklikheid. Om te, op 'n manier daaraan te dink dat ons lewe hier op aarde ook tot 'n einde toe sou kom. Wanneer laas het jy daaraan gedink dat jou lewe ook op 'n einde sal kom? En as jy dit doen, hoe voel jy daaroor? Watter emosies kom by jou op? Terwyl jy jou tyd van gebed vandag wil ek jou nooi om jou verbeelding te gebruik en jouself te plaas by jou eie begrafnis. Wat sou jy wou hê moet mense sê op jou begrafnis? Wie sou daar wees? Dis 'n baie helpvolle oefening om ook te identifiseer, maar wat sou jy graag meer wil op aandag sit terwyl jy nog wel aan hierdie kant van die dood is? Ek wil jou tog ook sê dat hierdie oefening is nie een om jou bang te maak wanneer jy dink aan die dood nie, maar dis eerder om in kontak te kom met waar jy staan rondom die gedagte van jou dood. Ek wil jou dan nooi om ook baie eerlik te wees met jouself en met die Here. Vat dit in gebed na God toe. In hierdie lenteseisoen wil ek jou nooi om 'n spesifieke tyd en ook 'n spesifieke plek te kies wat jy kan gebruik vir jou tye van afsondering en gebed. Kies 'n tyd wat vir jou die beste is. Maar dan kan dit ook baie helpvol wees om 'n plek in jou huis in te rig wat jy So elke keer wanneer jy dit sien, jou son nooi na afsondering en gebed. Miskien wil jy 'n kers aansteek, miskien wil jy stil daar sit. Doen wat ook al jy nodig het dat elke keer as jy dit sien, dat jou sal trek na gebed toe. Ek wil dan ook nooi om 'n diens by te woon rondom as Woensdag om op die tekens van as te vind en indien dit nie vir jou moontlik is nie, miskien wil jy iewers te jou hande in in grond gaan steek. As 'n herinnering dat dit ook is waarvan daan jy kom en waartoe jy gaan terugkeer. God se liefde strek van ons geboorte tot ons dood. En mag jy in hierdie lentetyd opnuut God se liefde vir jou ontdek. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons so aan die begin van 'n seisoen kan kom stil staan en op net ons hart en ons lewe orienteer tot U. Here, soos wat daar seisoene in die natuur is, dankie dat daar ook seisoene is in die kerk wat ons nooi na na nuwe groei, na nuwe ontwakings. Here, dankie dat U ons voetspore kom rig, dat U ons kom leer en kom wys, ook in hierdie tydperk. Ons wil na U toe draai met ontvanklikheid. Amen.